Ek is hier so by Majuba terrein en ek staan hier saam met Tom Hendry van die TLU SA en ek wil net 'n bietjie van vra hoe was die beplanning vir Majuba 2024? Nee, ek dink die beplanning ons is al hierdeur so 10 jaar terug. Dit is eintlik 'n voorreg om deel te wees van hierdie beplanning. Ja, dit is harde werk, is 'n opoffering, ons moet ver ry, maar dit gaan eintlik oor die groter saak en dit is die belangrikste. Ek dink ons moet trots wees om nog steeds op die stadium van die geveg deel te wees van 'n Majuba. Jy weet dat ons is net daar om kos te maak, maar ons het ook 'n geskiedenis wat agter ons lê, maar ook voor ons. Daar's 'n gesegde wat sê as jy nie weet waar kom jy vandaan nie, weet jy ook nie waar jy een is jou pad nie. So ja, ons huldig dit en dit is vir ons regtig 'n voorreg om vanjaar deel te wees saam met die Majuba Trust met die reëlings. Sê my oom, en hierdie vlammetjies van die fakkel loop hier soos die kinders nou hier afloop, daai vlammetjie wat brand, wat beteken dit vir oom? As ek so om my kyk en die kinders wat nou net hier geloop het, waar ons hulle pad gewys het, dit maak my ongelooflik trots. En dit is vir my lekker om, soos ek al vroeg sê, deel te wees hiervan. Jy weet, dit is, as ek so na die jeug kyk en die jong mense en die kinders wat vandag hierby betrokke is, dit maak my eintlik opgewonde, want dit sê vir my, ons is op pad iewersheen. En die jeug se harte en hulle denkwyse is reg om te weet waar kom hulle vandaan en waar is hulle op pad heen. So ek is opgewonde. En oom, kan oom vir my sê, wat is vryheid vir oom? Ja, ek kom uit 'n ander era uit waar ons regtig eintlik vry was. Miskien 'n bietjie ingeperk op die stadium, ons werk om dit. En die pad vorentoe moet vir ons geteer wees wat betref die vryheid. En ek dink al die struikelblokke en die regering van die dag wat vir ons dit moeilik maak om by die vryheid en die vlammetjie uit te kom, moet ons omseil en net 'n beter toekoms skep vir ons jeug, want dit is die toekoms van ons land. Selfs in die landbou, die jong mense moet oorvat by die ouer boere om kos op die tafel te sit vir ons mense in die land. En oom sê my, hoe gaan die jong boer van vandag inskakel by sy kultuuropdrag? Ek dink ons moet eerlik wees met mekaar. Ons jeug het in 'n ander era groot geword. Dit gaan verg dat ons nog harder moet werk om hulle op te lei, op te voed en terug in daai rigting. En het, soos ek al reeds het, ek is opgewonde om te sien wat vandag hier om my gebeur. Ja, dis harde werk, maar ons moet aanhou om dit te doen. Ons moet nie stop nie. Baie dankie oom, dankie vir die moeite wat oom hulle hier by Majuba terrein in sit en al die moeite vir die jong mense om weer lief te raak vir hulle geskiedenis en vir hulle taal en hulle kultuur. Ons waardeer dit verskriklik baie oom. Dis 'n groot voorreg. Dankie oom.